Op die satellietbeeld agter my kan ons duidelik twee koue fronte sien. Die eerste front het Dinsdag oor die Suid-Kaap beweeg met 'n tweede sterker front wat die land nader en teen Vrydag die land sal bereik. So hier is jou voorspelling. Hierdie Woensdag sal daai eerste koue front weg van die land beweeg met stormweer oornag tot Woensdagoggend wat moontlik is oor dele van KwaZulu-Natal. Dan agter daai front het ons 'n aanlandige vloei van lug wat heelwat koeler weer en reënbuie kan bring vir die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met verspreide reën en donderbuie steeds moontlik oor die ooste van die land. 'n Paar hewige reën en donderbuie moontlik oor dele van Limpopo en Mpumalanga waar ons steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir hewige donderbuie. So wees asseblief waaksaam. Meestal reënerige toestande in KwaZulu-Natal met wydverspreide reënbuie oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal en die wilde kus van die Oos-Kaap. Ligte reënbuie steeds moontlik oor die sentrale gedeeltes van die Oos-Kaap en dan vroeg Woensdagoggend kan 'n paar druppels reën nog val oor dele van die Wes-Kaap. Suidewinde waai fris tot sterk agter 'n koue front oor die kus van KwaZulu-Natal met 'n fris suidewind wat sal waai in die Laagveld, ook winderig met tye oor dele van die Vrystaat en die Hoofveld en die suidelike binneland met 'n ooste wind wat fris tot sterk waai rondom die suidkus en suidooste wind wat steeds fris tot sterk waai rondom Kaapstad en fris tot sterk suidewinde sal versprei rondom die Weskus en die suidkus van Namibië. In die Wes-Kaap is dit warm tot baie warm oor die binneland met temperature in die laat tot middel 30s, 35 in Vredendal en Klein Willem. Suidooste winde waai steeds fris tot sterk rondom Kaapstad met 29 wat hier verwag word. Dit is gedeeltelik bewolk tot bewolk oor die binneland van die Wes-Kaap en dan winderig teen die middag rondom die suidkus en op plekke in die Karoo waar temperature so rondom die hoë 20 sal wees. Heel wat koeler oor die ooste van die Oos-Kaap met temperature onder 20 grade rondom die plateaurand. Ligte reënbuie steeds moontlik oor die sentrale gebiede wat verspreid sal raak in die ooste en wyd verspreid rondom die wilde kus. In KwaZulu-Natal is dit 'n reënerige en koue middag met temperature net so rondom 20 oor die binneland, stormweer aanvanklik in die noorde en later verspreide reën en donderbuie moontlik met hierdie suidewinde wat fris tot sterk sal waai oor die kusgebiede. Oor die Hoofveld is dit heelwat koeler met temperature onder 20 grade in die ooste, verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie steeds moontlik, met 'n paar druppels reën wat ook kan val in die Laagveld waar 'n suidooste wind fris tot sterk sal waai ten tye. Verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie moontlik in Limpopo met die weerdiens wat steeds waarsku teen hewige donderbuie, so wees asseblief waaksaam. Dit is ook koeler oor die provinsie met temperature nou so rondom 30 grade. In Noordwes verwag ons enkele donderbuie in die ooste, meestal sonskyntoestande in die weste waar dit warm sal wees met temperature bo 30. 'n Kalme middag wat voorlê vir die Noord-Kaap met sonskyn weer, temperature in die middel tot hoë 30s met 35 in Prieska en 38 in Appington. Ook meestal sonnig en warm tot baie warm oor die sentrale en suide van die Vrystaat met 32 in Bloemfontein en Fauresmith, koeler oor die ooste met 19 die middag in Harrismith waar verspreide reënbuie moontlik is. In Gauteng verwag ons steeds verspreide reën en donderbuie met 29 die middag in Pretoria en steeds 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek vir hewige reën en donderbuie. Dan in ons buurland Namibië sal dit bloedig warm wees in die suide, steeds winderig rondom Lüderitz met 'n suidewind wat sterk waai en dan enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik van 'n Windhoek en noord van Windhoek, selfs hier rondom Okaukuejo en Omaruru waar temperature rondom 30 sal wees. Teen Donderdag het ons daai tweede sterker front wat die land nader. Voor die koue front sal dit winderig wees oor dele van die Karoo en uiters warm met 40 die middag in Appington en Graaff-Reinet, winderig nou rondom die ooskus met reënbuie steeds moontlik in die ooste en dan oornag tot Vrydagoggend verwag ons 'n band reën en donderbuie wat sal begin afbeweeg vanaf Namibië en Botswana oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat en die Oos-Kaap met swaar reënbuie moontlik hier in 'n band oor dele van die Noord-Kaap, die Vrystaat en die Oos-Kaap. Dit is ook heelwat koeler in die gebiede. Daai tweede front bereik Kaapstad met koeler weer en reënbuie teen Vrydag. Alles al van my af, geniet jou Woensdag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.